Nou hartlik goeiemôre aan ons luisteraars. Môre môre. Andrei, Stoney. Môre. Ons het 'n vars koffietjie. Ja. Maar manne, hierdie land in sy reën en jy daar buite wat se hart vol is. Maar kyk, ek het nou al agterkom soos ek praat, die Namibiërs se harte is vol van blydskap of jy grond het of nie en dankbaarheid. Nou dit beteken April maand is dit mos Paasnaweek. Ja. En dit is mos ry. See toe, dam toe. Dis mos nog daai tyd wat ons kan visvang. Verseker. So die outdoor center in op die stoep het 'n promosie, soos altyd. Altyd. Hier by ons gaan jy dit kry. Ja. Ek moet net vir jou sê, ek het 5 jong manne verskriklik pakslae gegee oor jou raad. Dankie. Hulle is so jaloers oor daai spesifieke dippie daar by Oonap. So luister, kom kuier vir Andrei. As jy wil voorloop, as jy met jou seuns kompeteer, kom praat met Andrei. Maar Andrei, daar's nog goed. Daar's nog goed. Daar's nuwe goed, daar's opgewonde goed. Ja, daar is verseker, ons is baie opgewonde. Op my vorige video's het ons gepraat van Nubi. Dit is 'n nuwe agentskap wat ons hier by ons Wanneer jy nou ingebring het. Tiervis en Angola loors, hulle het ook katrolle en visstokke wat ons nou gaan begin inbring. Ons is die enigstes in Namibië wat sy produkte kan supply. Ons het die agentskap daarvoor en regtig waar, dit wat ek kan sien, dit wat ek hoor van die Suid-Afrikaners af, dis 'n pypkwaliteit. Maar dis die eerste wat ek dit sien wat sy gewiggie daarin lê. Sy gewiggie En ek lê moet sê daai kleur, die kleur en hoe hulle hom bymekaar gesit het, is dit lyk na 'n nuwe vars idee. Hierdie nuwe goed, ek het 'n baie goeie gevoel daaroor. Ek het gewoonlik 'n goeie gevoel oor visvang, maar jee, ek het 'n regtig waar 'n goeie gevoel hieroor. Maar ja, ons het in ons April maand het ons dan nou Rots en Strand, wat dan nou meer by ons is, Rock and Surf, en dan hier in die binneland by ons gaan jy bietjie meer Angola tiervis goed kry, wat dan nou op promosie gaan gaan, wat julle gaan hier by ons beskikbaar kry. So, Ja, kyk, ons vee nog hande af van Angola. Ou kan net nie genoeg kry nie. Ja nee, kyk, dis 'n moed, dis 'n belewenis, maar ek dink ook die lekkerte, Andrei, is soos wat ek ingestap het en gesê, mag jy wat is hier beter pappie, wat is hier beter sous? So ek dink dis wat dit lekker ook hier maak. Ja. Is jy kry raad, jy word nie net 'n ding oor die gegee nie, jy kry die regte raad en al daai goed is op die promosie. Ja. En dis 'n digitale promosie, nee? Ja, dit gaan 'n digitale ene wees. Ons gaan hom nie uitprint nie, maar dit maak ook dat almal hom kan sien. Almal kan hom aflaai en almal kan hom kyk. Okay, en dis nou Facebook, Instagram, wat is al hierdie ander mooi en al daai TikTok goed. en daai So julle hou dit net dop, dit gaan beskikbaar wees. Dit sal verseker daar wees. Kyk, en ek ry dam, dit moet net 'n plaswater wees, 'n badwater dieper as half, dan is daar 'n dropshot stok by, daar is altyd 'n stok by, maar daai twee wêrelde van kamp Stoney en ja, die visvang raak hom ons nou by. Daar's nog 'n klomp kampgoed ook op Ja, promosie. Daar's nog kampgoed op promosie. Ons Bushtek is op promosie en dan het ons die Namib goed ook, so jy kan vir jou 'n mooi goedkoper gazebo kry, stoele, al daai goed. Om net so lekker bietjie beter te maak. Met die regte raad oor die kilogram rating van die stoel, nê. Onder 'n skadu daar sit by die dam op die plaas. Ja, en die dam het water, nê? Die dam het water. Ons kan nou weer damvis. Ons kan 'n pappie. Ja, kyk, hierdie varswater se pappie is mos oefen vir jou hammies. Ja. Daai opspring en hardloop, dis mos die lekkerte daarvan. Met jou polismandjie en goed. Ja. Tot wanneer toe is die promosie? Tot in April. 25ste. 25ste April, Ja, na tot en met Paasnaweek. 25ste. Dis Kyk, mos amper maar einde. En daar's mos 'n scheidingslyn. Ja, Daar's mos 'n scheidingslyn, manne. Dit is nou swakker visvangtyd. Nou moet ons darm Bietjie 'n bult, meer nou, ja. ons moet dan 'n biltong, jy sien hoe vryf ek my handjies. Daai vet biltongpie is mos Volgende lekker. is mos Namibiese baardolie. Maar dit bring my net gou-gou, onthou, as jy belangstel is 'n koöperatiewe maatskappy en die help 'n bietjie jag van Gramadoelas. Ek moet daarom net met ons nuwe hoed, die Gramadoela hoed, spog. So as jy belangstel en hy help 'n bietjie jag wat die koöperatiewe maatskappy die jagborg en ons vat dit na 'n ouerhuis en 'n kinderhuis waar Rhodes natuurlik vir ons hengse klomp blikkies kos saamgee en Outdoor natuurlik daai nodige skokstok. Ja, nee, lood en kruit. Kyk, dis mos nou kruit en diesel, daai reuk. Daai goed moet nou beginne gebeur. Dis die lekkerste reuke daai. Nou maar manne, ek sê vir julle dankie. Julle daarso, onthou om te gaan kyk, om af te laai en lekker om saam met julle te kuier op die stoep. Ja. André, Tony, mooi dag verder. Totsiens. Totsiens.